Ja, julle, ek is Retief Kirsten, doodnormale paai uit die Kaap uit en ek is 'n digitale bemarker. Dit klink steeds vir my weird om myself 'n digitale bemarker te noem, want ek het nooit gedink ek gaan so iets doen nie. Ek het nie gedink ek gaan uit my comfort zone kan uitkom om dit aan te pak nie. Maar lang storie kort, ek het begin so 'n jaar en 'n half terug met digitale bemarking, want ek was daai ouer gewees wat siek en sat daarvoor was om van maand tot maand te leef. Maar my groot ding was maar my kinders. My kinders moes na my toe kom vir die kleinste goedjies. My seun is 'n rugby fanatikus en hy het 'n bal gehad wat gebars het. En daai spesifieke dag het hy na my toe gekom. Ek het nog hier gesit hier agter in werk en hy sê: "Pappa, kyk, my bal het gebars. Kyk asseblief vir die een kry." En ek weet hoeveel dit vir hom beteken. En ek moes op daai oomblik vir hom sê: "Sorry seun, ek kan net nie, miskien volgende maand." En dan bou daai verskonings op. Almekaar het vir my gevra: "Hoorie, kan ek nou 'n nuwe bal kry?" Ek sê: "Ag, maar seun, miskien volgende maand." En die teleurstelling in sy oë het my gebreek, totaal en al. En dis waar ek besluit het, genoeg is genoeg. As 'n ouer moet jy kan gee vir jou kinders wat hulle nodig het. En ek het die eendag op die bank gesit, 'n bietjie op sosiale media gespeel en gekyk wat aangaan en ek het op hierdie vrou afgekom wat gepraat het van 'n dollar inkomste in Suid-Afrika. Jy maak 100% wins en jy hoef net 2 ure 'n dag te werk. Nou, soos enige ander Suid-Afrikaner is ons super skepties. Ek het gedog, ag, dis nonsens. Maar tog ek het gaan kyk waar dit gaan en wat dit is. Maar alles gebeur nie net per toeval en julle weet mos die Here kyk na sy kinders en hy sit vir jou goed in jou pad wat vir jou gaan help. En dit was een van daai goed gewees. Mense, ek het 'n webinar bygewoon, nog eenetjie bygewoon en ek gesien, maar this is the real deal. Dit werk vir Suid-Afrikaners, dit werk vir ouers, vir mense wat in 'n situasie sit wat nie weet hoe om daar uit te kom nie, vir mense wat 'n ekstra inkomste soek. Dit was ek gewees daai tyd. En ek het ingespring, maar ek het ook nie die geld gehad nie. Baie mense sê ek het nie geld nie, maar my hoekom was groter as my verskonings. Vir wie doen ek dit? Hoekom doen ek dit? En dit was vir my kinders. Ek het goed in my garage verkoop wat ek meer nodig gehad het. Julle sal verbaas wees hoe baie goed daar is. En ek op 'n ou begin met die $300. Die $300, om net 'n idee te gee, is plus minus so 5.500 rand. En ek het my journey begin met digitale bemarking. Mense, dit is so lekker. Jy spring in, jy's deel van 'n community wat jou hand vashou. Hulle stap die pad saam met jou. So jy het jou eie online besigheid, jou eie stelsel wat vir jou in die agtergrond werk en as jy met enigiets sukkel, vra net, mense help. Nou die lekker ding is ook jy word gewys op 'n daaglikse basis deur 'n multimiljonair wat om te doen. So ek het dit verskriklik geniet en ek het net by 2 ure 'n dag ingesit en ja, ek het nog steeds 'n 9 tot 5, maar ek sal nie sommer my 9 tot 5 los nie, want ek is mal oor wat ek doen. Dis my passie. So daai 2 ure het ek 'n bietjie in die oggend, bietjie in die middag tydens lunch en dan na ure het ek my content gedoen. En ek het dit gelove. Dis iets nuuts en ek kry vir jou uit daai comfort zone uit. Maar die beste van alles is die oggend toe ek wakker geword het. Nie met my foon se wekker nie. Nee. Ek het wakker geword met 'n 6.500 rand, 'n $900 ding op my foon. Mense, dit het my bewys, dit werk. As jy commit, werk dit. Jy moet dit net stap vir stap volg. Nou is ek nie meer daai pa wat almekaar sê nee. As my kinders na my toe kom, kan ek weer ja sê. As my kinders iets nodig het, hulle medikasie of iets is breek, kan ek weer ja sê, want ek het 'n dollar inkomste. Mense, jy kry 'n webwerf wat jy nie eers hoef te bou nie. Dis alles vir jou done for and dusted. Jy hardloop net jou stelsel. Jy commit vir 2 ure 'n dag. Mense, ek kan nie beskryf die verligting as 'n ouer, as 'n Afrikaanse ouer wat jy weet, jy het 'n dollar inkomste en jy hoef nie meer staat te maak op een salaris 'n maand nie. Jy hoef nie te hoop jy kry 'n bonus aan die einde van die maand nie. Nee, hierdie bonus van jou wat jy kry, kan jy op 'n daaglikse basis doen. Dit is crazy. Dit klink unreal, maar dit is nie. Nou as jy daai persoon is waar ek ook was, daai ouer wat net heeltemal gestres het en geworry het, kyk hierdie webinar, gaan terug na die ou toe wat jou hier uitgenooi het na die digitale bemarking toe en gaan praat met hom. Mense, jy sal sien wat 'n verskil dit vir jou gaan maak. Baie mense sê hulle gaan oor see, hulle sê die gras is groener aan die ander kant. Nee. Die gras is die groenste waar hy die meeste water gee en dis net hier in Suid-Afrika by jou familie. Nou luister vir my, gaan terug na die bemarker toe, kyk hierdie webinar en kyk waar dit gaan. Jy gaan sien, dit gaan alles vir jou verander. Julle moet julle aand verder geniet, hoor. Cheers.